Sing 'n nuwe liedjie, 'n bekende woorde, God is liefde, juig ons harte, maar op 'n nuwe wysie van Retief Burger. Kan saam met julle sing, pragtige woorde, pragtige sagte wysie, maar ek wil hê ons moet dit lekker uit volle bors sing, en dan gaan ons daarna sing, leer my u wil, Heer, sonder aankondiging. Kom ons sing saam en ons loof die Here en ons prys hom uit ons hart uit, en ons gee regtig lof en hulde aan die God wat ons dra elke dag. God is liefde, juig ons harte, en bedenk wat liefde doen, dat hy ons sy seun gestuur het, om ons sonde te versoen. God is liefde, juig ons harte, en bedenk wat liefde doen, dat hy ons sy seun gestuur het, om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief gehad het, het in liefde ons vergeef. Nou kan ons sy God gebore uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef. Deur sy gees die wondergawe, laat hy weder liefde sprui, en die liefde wat volmaak is, druif die vrees en selfsugheid. Hy wat eerste lief gehad het, het in liefde ons vergeef. Nou kan ons sy God gebore uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef. Hy wat eerste lief gehad het, het in liefde ons vergeef. Nou kan ons sy God gebore uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef.
baie, baie welkom vanmorgen so in die huis van die Here. Het is lekker om al meer gezichten ook so te kan sien en vir julle hier so te kan terugverwelkom. Is wonderlik om te weet, ons kerk is oop. En ja, hoe het ons het nie gemis nie, as ek so praat met mense deur die week aan. Sê hulle vir my, ons verlang naar die kerk, ons verlang om so saam met mekaar te kan wees. En kom ons vat nooit weer hierdie geleenthede as vanzelfsprekend hier. Dit is een wonderlike voorreg wat ons het. Als baie mense wat vanmorgen ook graag so in die kerkgebouw wil wees, maar kom ons sê vir die Here baie, baie dankie vir hierdie geleentheid wat ons het, en ons is ook bevoorreg dat ons ook hierdie dienste kan uitsaai. Jacques en Phyllis doen soveel moeite, hulle het gister amper die hele dag gespook om ook nog verder te kyk na maniere om het nog beter vir ons ook opgeneem te kan kry, en as jy self ook raad het, kontak gerus vir ons by die kerkkantoor of vir Phyllis, en staan ons ook so by. Ons wil graag regtig hê dat al ons lidmate welkom voel eindelijk in ons eredienste, al kan hulle nie fisies hier wees nie, is het wonderlik dat hulle ook deur die internet ook met ons ook so verbind kan wees, so op 'n sonoggend. Nou ek wil heel eerste somme net gou spog, 'n bietjie met ons kerkkantoor. Ek het so 'n paar foto's wat ek op die skerm wil Phyllis vir ons te vertoon. Ons was dinsdag vir so 'n ring skriba geleentheid gewees, ons het toe somme ons hele kerkkantoor personeel saamgevat naar die Protea plaas toe, daarby oom Neil en tannie Marieke Burger en hulle seun Peer wat vir ons met die trekker ook gery het. Julle, ek dink daai is die beste span van die hele trekkerrit ook gewees, en ja, dit was 'n voorreg om so bietjie saam met mekaar te kan wees, mekaar se harte bietjie te kon hoor, en ja, hierdie is julle span. En ek wil julle moet as gemeente dit besef. Dit is julle span wat die Here vir julle gegee het. Kom ons werk saam met hierdie kerkspan van Montetjie, en kom ons maak iets spesiaals ook van ons gemeente. Ek het verlede week gelees uit Sagaria 8 uit, en toe in die laaste versie, dan staan daar in die laaste tyd waar die Here sê, as die mense waarlik die Here dien, dan gaan daar 10 man kom, en hulle gaan een Jodeer aan die klere gryp, en hulle gaan vir daai Jodeer sê, maar ek wil saam met jou gaan. En mag die mense dit van ons gemeente sê, as ons al buite in die dorp is, mag hulle sien dat ons anders leef, dat ons vir die Here leef, dat hulle ons dalk sommer ook so aan die klere wil kom gryp en sê, maar ek wil saam met julle kerk toe gaan. Mag ons werklik 'n baken van hoop in hierdie dorp en ook in hierdie wêreld ook so wees. Ek dink soms in die lewe moet 'n mens eers iets verloor voordat jy die voorreg daarvan besef. En mag ons regtig al hierdie voorregte wat ons het raak sien terwyl ons dit het, soos ek gesê het, die voorreg om kerk toe te kan kom, maar ook om deel te wees van 'n familie, 'n geloofsfamilie van die NG Kerk Montetjie ook. Dan wil ek sommer maar net nog 'n paar ander saakies ook by julle uitlig. So 'n bietjie lief en leed ook vanmôre ook met julle deel. Ons het 'n hartseer ook in die gemeente ook beleef. Tannie Struis is donderdagoggend vroeg oorlede. Ek wil vra dat ons asseblief sal bid vir die kinders Amanda en Kobus in hierdie hartseer tyd, en dan 'n privaat begrafnis sal ook Saterdag ook vir haar ook gehou word. En dan gister is tannie Brenda Fourie uit die Koo ook baie skielik ook oorlede. Sy is Vrydag opgeneem in die hospitaal, en ek wil vra dat julle spesiaal sal bid vir oom Fourietjie en dan ook vir haar suster, vir tannie Brenda se suster tannie Monica wat ook in Montetjie sy het ook woon. En dan weet ek is daar ook heel wat ander siekes ook in die gemeente. Ek wil nou nie vanmôre name spesifiek ook uitlig nie. Ek dink ons is op hoogte van die meeste ook van hulle. Kom ons hou aan om spesiaal ook vir hulle dan ook te bid. En dan wil ek by die afkondiging ook net uitkom. Julle weet die paasmark kom baie vinniger ook nader. Ek wil sommer vir julle vra, as julle behulpsaam in die verlede was en verjaar weer vir ons kan kom help, ons gaan veral hulp nodig hê met die wit olifant tafel. As jy dalk vir ons daar kan kom help en dalk 'n item het om ook te skenk, laat dit so lank kerkkantoor toe kom. Maar ons het ook ander helpers nodig, ons het pakkers nodig, ons het mense nodig wat in die gangetjies van die paasmark ook kan rondstaan en vir ons kan help met die toesighouding. Ja, daar is regtig 'n groot klomp mense se hulp ook nodig vir die paasmark. So kontak asseblief vir ons sameroeper Phyllis Kriel of vir Elsieby by die kerkkantoor. En dan is ons bevoorreg om vanmôre ook 'n baie spesiale doopgeleentheid ook te hê. Ons het hierso vanmôre vir Marcy Maxson ook van uit Windhoek uit
wat sy vir ons kom besoek het, en ons gaan vanmôre haar dogtertjie Freya Marie gaan ons ook doop. Nou, haar man kan ongelukkig weens sy werk en die COVID-protokolle kan hy nou nie vanmôre by ons wees nie. Timothy, ek groet jou sommer so deur die kamera ook vanmôre. Ek weet jy is in die hart vanmôre ook hier saam met ons, en as jy na die tyd hierdie boodskap kyk, mag het ook vir jou ietsie spesiaals ook so wees. Dan wil ek sommer kyk vanmôre, is hier enige persone wat dalk vandag 'n verjaarsdag in ons kerkgebou vier? Enige verjaarsdag by ons? Ek weet, oom Kobus het gister 'n verjaarsdag gevier, 'n spesiale verjaarsdag, kan ek maar sê oom Kobus hoe oud oom is. Die mooie ouderdom van 90 jaar bereik, kom ons gee hom 'n lekker handeklap. Baie geluk om Kobus, mag gaan nog baie geseënde en voorspoedige nuwe lewensjare vir oom ook wees. Dan wil ek sommer sien enige huwelike, enige persone wat dalk vandag of in die week 'n huweliksherdenking ook vier. Ek dink die boere was besig hierdie tyd gewees om die lande te oes, om vrugte van die land af te gehaal het. Nee, hier is nie geen huwelike sien ek nie. Dan weet ek besoekers vanmôre. Ek weet die families. Daar is ook baie welkom hierso vanmôre by ons. Van waar af is julle? Van Bellville van die Kaap. Ah, okay, bly hierso by die swaar. Baie welkom vanmôre hierso, en mag jy ook die Here se liefde en teenwoordigheid ook hierso ook by ons ook so beleef. Baie dankie vir die uitdeel dan ook hiervan. Marcy het so baie spesiale teksgedeelte met my gedeel. Sy het vir my vertel wat 'n wonderwerkie, en elke kind is eintlik 'n wonderwerkie. Ek sê graag vir 'n doopouer, as jy 'n kindjie ontvang, dan ontvang jy ietsie van God self ook. Ja, die Here Jesus het ook so gesê vir sy disippels, wie so 'n kindjie in my naam ontvang, ontvang my. En Freya en so het Marcy vir Freya Marie gekry, en ook Tim, en ek weet dat sy 'n groot stuk vreugde in hulle lewe is, en hierdie gedeelte het Tim se ma, sy het Freya Marie se naam langs hierdie gedeelte ook geskryf, en hierdie gedeelte is baie besonders vir hulle as familie, en ek wil graag hê dat ons met hierdie woorde gaan stil raak, dat ons sommer net iets van die Here se teenwoordigheid ook sal beleef. Kom ons raak net so 'n oomblikkie stil. Here, want U het my niere gevorm, my in my moeder se skoot geweef. Ek loof U, omdat ek so vreeslik wonderbaar is. Wonderbaar is U werke, en my siel weet dit al te goed. My gebeente was vir U nie verborge, toe ek in die geheim gemaak is nie. Kunstig geweef in die dieptes van die aarde. U oë het my ongevormde klomp gesien, en in U boek is hulle almal opgeskrywe, daar dat alles bepaal was, toe nog geen een van hulle daar was nie. Geliefde kind van die Here, ek groet jou vanmôre in die naam van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Mag jy vanmôre opnuut ervaar dat Hy met jou is. Hy wat jou geskep het, is in jou en by jou deur sy Heilige Gees. Kom ons sing vanmôre ook 'n loflied tot eer van hierdie almagtige Skepper God van ons. Kom ons sing sy heiligheid, sy liefde en sy genade in ons lewe. Ons gaan saam sing lied 169 vers 1 tot vers 3. Thank you.
Heerlijk is het niet om zo samen Here te kan loof en te kan prijs nie. Ek herinner julle sommer ook aan ons paasangdienst wat ook later aan die einde van die maand, die 28ste, ook gehou gaan word. Ons gaan speciaal 2 erediensten hou, so gaan merk so lang op je almanak, al gaan een 8 uur dienst wees en een 9:30 dienst. Dis maar weens die beperkinge van 100 persone wat kan opdaag ook daarvoor. Nou, ons is vanmorgen bevoorreg om die doopgeleentheid ook te kan waarneem van Freya Marie Maxson. En vir hierdie rede is het belangrijk dat ons ook een klompie dinge oor die doop moet weet en het ook met ons hele hart ook moet glo. Ons word as kinders gedoop omdat die Here verbond van genade met ons en al ons kinders ook gesluit het. Reeds vir Abraham, die vader van alle gelowiges, het hy gesê: Ek bring een verbond tot stand tussen my en jou nageslag en al hulle geslagte. Dit is een blijvende verbond. Ek sal jou God wees en ook die God van jou nageslag. In die Ou Testament het die Here toe die besnijdenis en die paasmaal as tekens gegee dat die verbond ook geldig is. Daarna het Christus gekom en hierdie verbond in sy persoon en deur die verlossingswerk op een nieuwe in een finale wijze ook bevestig. As teken en waarborg hiervan, het hy die doop en die nagmaal ook gegee. Ja, die doop bevestig aan ons alles wat God ons skenk deur die genade verbond, en maak ons ook telkens bewus van hierdie vaste grond waarop ons geloof berus. Daarom verbind die doop die ouers om hulle kinders soos wat hulle groot word in te lig oor die betekenis en die eise van die genade verbond. Om vir hulle voorbeeld te wees, in die uitlewing daarvan, hulle op te roep tot die toeëning van Godse beloftes, en hulle ook tot deelname aan die nagmaal ook te begelei. Nou dat ons gehoor het, wat die doop ook vir ons beteken, is het vir my ook een voorreg om vir Marcie ook voor en toe te nooi. Jy kan sommer hier voor ook by my kom staan, as jy die doop beloftes kom aflei. Jy kan maar voor en toe kom, ek sal sommer onder by jou kom staan. Marcie, jy het so pas gehoor dat die doop 'n goddelike instelling is waardeur die Here sy verbond van genade aan ons kinders en ook aan hulle kinders waarborg en ook so aan ons al die gawes van die Here ook ons skenk. Nou, om te bevestig dat jy die doop vir hierdie doel gebruik en nie uit gewoonte of uit bygelowigheid nie, wil ek vir jou vra om gesamentlik op die volgende 3 vrae vir ons ook te antwoord. Ten eerste, bely jy dat, hoewel ons kinders as sondaars in die wêreld gekom het, en daarom onder die oordeel van God staan, hulle nogtans aan Christus, aan God behoort, en daarom as lidmate van sy gemeente gedoop moet word. Ten tweede, bely jy dat die leer van die Ou en die Nuwe Testament, wat ook in die belydenisskrifte van ons kerk vervat is, en in die kerk hier ook vir ons geleer word, die ware en volkome leer van die verlossing is. En dan ten derde, beloof jy om hierdie kind van wie jy en Tim ook die ouers is, in die leer na die beste van julle vermoë te onderrig en te laat onderrig. Marcie, wat is jou antwoord? Dan is het vir my 'n groot voorreg om te vra dat klein Freya Marie ook vir ons ingebring gaan word. Terwyl sy inkom, wil ek ook vra dat ons ook 'n lied gaan saamsing, lied 294. Ons gaan saamsing vers 1 tot 3. Ek weet, ouma Ria stem het, gaan die wonderlike voorreg hê om so 'n agterkleinkind vanmôre ook in te bring. Kom, ons sing ook saam hierdie mooie lied, lied 294, daar vers 1 tot vers 3.
Maxen. Ik roep jou vanmorgen in die naam van God die Vader, van God die Seun en van God die Heilige Gees. Amen. Sy is so prachtig stil vanmorgen. Lieve gemeente, ontvang so vir klein Vrya Marie as julle klein sissie in die geloof, waar julle lewenspad met haar mag kruis, mag julle vir haar tot voorbeeld wees, mag julle ook vir haar help om haar hemelse papa te leer ken, wat haar ook so oneindig lief het. Ek gaan vir oupa Herbert vra, of hy vir ons dalk die doopkersie wil kom aansteek. Ons het so aansteker in 'n gebruik in die gemeente, oupa Herbert, baie baie geluk, om so van die Christuskersie ook die doopkersie te kom aansteek. Dis so 'n simbool, dat haar liggie ook nou helder skyn, saam met haar verlosser, die Heere Jesus Christus. Dan gaan ek die families ook voorin toe nooi. Ek het vooraf met hulle ook gereel. Ou Maria kan maar so bly sit. Elmarie, as jy ook hier voor wil kom staan, dan gaan ek vir ons net 'n gebed doen. Ek gaan so vir hulle as familie net aan die Here opdra. Kom ons sluit so ook die oë. Ons hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie vinnige, maar toch hierdie kostbare oomblik, Here, waar ons vir Vrya Marie hierdie kostbare teken kon laat ontvang het, Here, dat sy behoort aan God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Dankie dat U as die almagtige God vir haar hierdie wonderwerkie gemaak het in Marcie en in Timothy se lewe. Here, dankie, Here, dat U haar gebring het vir hulle en so 'n kostbare skat vir hulle gegee het. Dankie Here dat ek ook weet dat U die lewenspad saam met haar stap. Here Jesus, dat U as haar verlosser reeds U lewe vir haar ook afgelê het. En Here, daarom bid ek vir Marcie en ook vir Tim en ook vir haar oupa en ouma Elmarie en vir Herbert, Here, dat U hulle ook sal gebruik om haar ook van U te leer en ook vir ouma Grootjie Ria, Here, dankie. Dankie dat sy families in haar lewe kan hê wat daarvan U kan leer en vir haar kan help om volgens U wil te leef. Maar dankie Heilige Gees dat ek ook weet dat U ook op hierdie klein baba dogtertjie rus. Wees met haar seën ook so op haar lewenspad vorentoe. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil vra dat ons ook 'n lied ook as antwoord vir die gemeente, ag vir hulle as doopouers en familie ook sal sing. Lied 292, ons gaan daar saam sing vers 1 en vers 2, daai pragtige lied, my enigste troos in lewe en dood, is dat ek aan Jesus Christus behoort. Wat 'n wonderlike wete, terwyl ons dit sing, gaan ek dan ook die doopbybel en ook die doopsertifikaat so oorhandig. Kom ons sing saam lied 292. Thank you.
mond. Ek iets uit, nou, ek kom staan vanmôre, sommer 'n slaggie hier so voor by my. Ek wil vir julle iets kom wys. Ek het vanmôre hierdie saamgebring. Dis 'n atletiek skoen, hè? Nou, wat is belangrijk, wat help hierdie skoen om aan jou voete te bly? Sê gou vir my, wat help om aan my voete te hou? Hierdie, nee, die veters, ok. Nou, ek wil gou julle met julle verbeelding gebruik. Ek kom van 'n ander planeet af. Hulle sê ons vroue is van Venus en manne is van Mars, so ek kom van Mars af, nee. Ek weet glad nie wat julle hier op die aarde doen nie. Ek wil nou weet, hoe maak 'n mens 'n veter vas? Hoe gaan julle vir my verduidelik? Wie wil vir my help? Wat moet ek doen om 'n veter vas te maak? Ok, jy sê ek moet hom vas maak, maar die vraag is hoe, onthou ek kom van Mars, ek weet niks. Hoe gaan ek die veter vas maak? Wat moet ek doen? Help my julle, ek wag. Hoe knoop jy veters? Huh? Hoe knoop ek veters? Sê vir my, wat moet ek doen? Huh? Moet daai kant daar wees en dan? Oké, okay, en die kan daar. En dan? Wat dan? Wat moet hy doen? Moet hy onder die ander veter gaan. Oké? Okay? Hy is onder die ander veter en dan? Moet ek hom bo oor sit? Moet ek hom bo oor sit? So. Oké, okay, en dan? Moet ek my vinger onder deur sit? Hoe, vinger onder die. Ok, kom ek spaar julle die tyd. Dis eintlik onmoontlik om vir iemand te sê hoe hy 'n veter moet vasmaak. Hoe gaan iemand leer om 'n veter vas te maak? Jy gee dit vir my, wat gaan jy doen? Jy maak vir my die veter vas. Jy wys vir my. Kyk al, Karika Marie weet hoe om dit te doen. Sy maak hom sommer dubbeld vas. Ek hou daarvan. Dis 'n ordentlik vasgemaakte veter. Ek gaan nie sommer dat hy van my voete laat afval nie. Nou weet julle, dit het my baie laat dink aan geloof. Ons kan vir mense probeer sê hoe ons geloof is, ons kan vir hulle verduidelik, maar dit gaan nie regtig tot hulle spreek nie. Dit gaan amper wees soos om 'n veter vas te maak. Geloof is iets wat jy moet sien. En mense kyk na ons. Hulle kyk of ons regtig vir die Here leef, of ons kinders is van die Here, en dan gaan hulle glo. Dit is eintlik onmoontlik om vir mense te verduidelik hoe veter werk, en ek dink net so is dit met ons geloof. Nou, ek wil vir julle nog 'n verhaaltjie ook vertel, om dit te illustreer. Dit gaan oor 'n klein marmoset aapie, sy naam was Jojo gewees, ek hoop hy is op die skerm, daar is hy. So 'n paar mantige aapie, hy steek vanmôre vir ons tong uit, nou hy was baie stout gewees. Hy het nie geluister vir sy mama of papa nie, en sy grootste moeilikheid, Jojo se grootste moeilikheid was, dat hy vergeetachtig was. Hy het die hele tyd vergeet. En sy mama het vir hom spesifiek oor een iets gewaarsku. Sy het gesê, in die veld is daar 'n gevaarlike leeu, en my kleintjie, jy moet oppas, daai leeu gaan jou eet. En nou Jojo het dit aan mekaar vergeet. En sy mama het vir hom gesê, maar weet jy wat gaan ek doen? Ek gaan nou nie 'n veter vat nie, maar ek gaan 'n strikkie tou vat. En ek gaan dit om jou armpie vir jou vasbind. En elke keer as jy kyk na hierdie toukie wat om jou arm vasgebind is, dan gaan jy onthou dat die leeu jou kan vreet. Nou, Jojo het daar weggeloop, en hy het so geloop met sy toukie aan die arm, en later kom daar 'n ander vriend van hom verby. Ek wil dink, wie was die volgende vriend? Kom ons kyk op die skerm, wat oor sy pad gekom het, oom Bobby Jan. En oom Bobby Jan sien vir Jojo met die toukie aan sy arm, en hy vra vir hom, Jojo, wat is die doel van hierdie toukie? Jojo sê vir hom, oom Bobby Jan, dit is om my te help onthou. En die Bobby Jan sê vir hom, nou maar dit klink interessant, miskien moet ek ook 'n toukie gebruik, dalk moet ek myself waarsku as ek weer by boer se land kom en ek wil sy vrugte steel, dat ek sal onthou om nie daarin te gaan, veral as die boere geweer het nie. So Bobby Jan is daar weg en het lyk of hy iets by Jojo geleer het. Daarom kom daar nog 'n vriend van Jojo verby, oom Olifant. En oom Olifant kom verby en hy vraag vir Jojo, wat se toukie is daar om jou arm? Hy sê weer vir hom, oom Olifant,
Dit is om mij te helpen onthou. Die olifant sê van, ach, dis simpel. Een olifant vergeet nooit nie. En die olifant loopt daar weg. Toen kom een al baie interessante vriend van Jojo aan. Oom papegaai. Nou, oom papegaai het baie om te sê. En hij sien toe ook die toukie aan Jojo sy arm. En hij vraagt hom nou, wat is die doel van daardie toukie? En hij antwoordt vir hom, hy sê, dit is om mij te helpen onthou. En die papegaai vraagt vir hom, nou maar, hy kan ons nou meer gesels, hy vraag hom nou maar, wat moet jy onthou? Jojo sê, ek kan nou nie meer onthou wat ek moet onthou nie. En die papegaai lag, en die papegaai vlieg weg. Jojo stap toe nog een keer verder, en raai wie, kom staan voor hom, oom Leeuw. Toe oom Leeuw voor Jojo staan die leeuw ook met die toukie om sy poot. En Jojo is nou baie nieuwsgierig, hoekom het oom Leeuw een toukie om sy poot? Oom Leeuw sê toe vir hom, weet jy, dit is om my te help om te onthou dat ek moet eet. En skielik onthou Jojo, hoekom sy ma vir hom een toukie aan sy arm gesit het, hy spring in die boom en hy maak dat hy wegkom. Nou wat is die lesie uit julle? Ons moet onthou om altyd soos 'n kind van die Here te leef. Ons moet het nooit vergeet hê. Oral waar ons kom, hou mense ons dop. En ons moet weet in wie ons ook glo. Ons glo in die almagtige God. Hy wat saam met ons is, hy wat die lewenspad saam met ons aanpak, en wat vir ons wil beskerm en wil versorg op hierdie lewenspad. Ons gaan dit vanmôre in die eredienste ook hoor, maar mag julle hierdie verhaaltjie van Jojo onthou. Dat ons moet onthou dat ons moet lewe soos 'n kind van God. Ander mense hou ons dop. Ons soos veter vasmaak. Ons moet vir hulle gaan wys dat ons waarlik God se kind is. Nou ek het vanmôre vir julle nou nie veter saamgebring om te eet nie. Ek het vir julle elkeen 'n visser gebring. Julle kan elkeen so 'n visser kry. En dan kan julle weer by mama en papa ook gaan sit. Baie dankie dat julle vanmôre ook so vorentoe gekom het. Hier. Ons skriflesing vir vanmôre gaan kom uit Deuteronomium 6 uit. Ons gaan daar saam lees vers 1 tot vers 12. Voordat ek het vir ons ook so voorlees, kom ons buig net die hoofde en ons vra dat die Here vanmôre deur sy woord tot ons sal kom spreek. Ons hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons het om so saam in hierdie kerkgebou te kan wees as u kosbare kinders. Here, dankie dat u vir ons lief is, dat u vir ons wil sorg, dat u ons wil beskerm ook teen gevare. En Here, maak ons daarom gehoorsaam ook aan U. Here, laat ons die paaie sien wat U wil hê ons moet gaan. Wat ons nie daarvan afwyk nie. Here, help ook dat ander ook ons geloof in U ook kan raak sien. Here, dat ons so sal lewe dat ander ook sal begeer om tot 'n mate soos ons te wil wees, om ook so ons Here en ons God in hierdie wêreld ook te gaan dien. Dankie Here vir die voorreg wat ek gehad het om vanmôre vir Vrya Marie te kon doop. Here, sy wat so rustig hierdie tekens ook ontvang het. Dankie Here dat ons eintlik ook so kan rus in U teenwoordigheid en in U liefde en in U genade. Dankie dat dit altyd daar is vir ons. Elke môre ook nuut is ook vir ons. En Here, ons weet ons is in 'n moeilike tyd. Ons weet Here van hierdie COVID-19 pandemie en Here, al die eise wat dit aan ons stel en partye vir ons 'n groot frustrasie is, maar Here, ook families, ook van geliefdes ook ontneem het. Ons bid vir uitkoms, Here, dat U ook sal ingryp, 'n blywende uitkoms vir ons sal bring. Ons bid ook, Here, vir 'n uitkoms op die droogte wat so baie van ons gemeenteboere raak en so baie ander dele ook in ons land. Dankie, Here, vir die pragtige reën wat die afgelope week ook geval het. Here, dit is so asof U ons daaraan kom herinner het dat U steeds in ons dink. Ons glo en vertrou U, Here, dat U ook die nodige opvolgreëns ook so vir ons ook sal stuur.
Ja, Here, ons allemaal weet hoe nodig ons U het. En Here, kom wees dan nou ook met ons, as ons gaan saamlees uit die woord. Kom sterk ons, vertroos ons. En ja, Here, versterk en vertroos ook vir hulle. Hulle wat geliefdes aan die dood afgestaan het. En hulle wat ook deur siektes en ander moeilike uitdagings gaan. En Here, kom en raak ons harte vanmôre opnuut aan deur die werking van die Heilige Gees. In Jesus se naam. Amen. Hierdie gedeelte wat ek vanmôre vir ons gaan voorlees, volg net nadat Moses die 10 gebooie ontvang het en hy dit toe aan die volk ook gaan bekend maak het. Ek lees vir ons vanaf die eerste vers uit Deuteronomium 6. Hier sê Moses vir hulle: Dit is die wet, die voorskrifte en die bepalings wat die Here julle God my beveel het om vir julle te leer, sodat julle daarvolgens kan lewe in die land wat julle in besit gaan neem. Ja, so sal jy die Here jou God jou lewe lang kan dien en gehoorsaam wees aan sy voorskrifte en gebooie wat ek jou gegee het, jy en jou hele nageslag. En dan sal jy 'n lang lewe ook hê. As jy luister, Israel, en as jy gehoorsaam is en lewe volgens my gebooie, sal jy voorspoedig wees en uitermate baie word in die land wat oorloop van melk en honing. Dit is wat die Here, die God van jou voorvaders, jou beloof het. Luister, Israel, die Here is ons God. Hy is die enigste Here. Waarom moet jy die Here jou God lief hê met hart en siel, met al jou krag? Ja, hierdie gebooie wat ek jou vandag gegee het, moet in jou gedagtes bly. Jy moet dit inskerp by jou kinders en met hulle daaroor praat as jy in jou huis is en as jy op die pad is, as jy gaan slaap en as jy opstaan. Ja, jy moet dit as 'n herinneringsteken vastbind aan jou hande en dit moet 'n merk op jou voorkop wees. Skryf dit op jou deurkosyne en op jou stadspoorte. Ja, die Here jou God sal jou bring in die land waarvan hy met 'n eed aan jou voorvaders Abraham, Isaac en Jakob beloof het om vir jou groot en mooi stede te gee wat jy nie gebou het nie. Huise vol voorrade waarvoor jy nie gewerk het nie. Putte wat jy nie uitgekap het nie. Vingerde en olyfboorde wat jy nie geplant het nie. En jy sal kos in oorvloed hê. Sorg dat jy nie dan die Here vergeet wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het nie. Ons lees net tot sover. Elke kindjie gaan deur verskillende lewensfases van geboorte af. Eerste belangrike ding wat moet gebeur is dat waar die kleintjie moet skree, dat hy longetjies kan oopgaan, dat hy longetjies kan asemhaal. Ja, en dan later as kleintjie sy eerste woorde begin sê, dan is mama en papa baie trots ook daarop, selfs die eerste geluidjies. En dan ook as die eerste treetjies kom, wonderlike gebeurtenis om te sien hoe daardie klein bondeltjie vreugde sy of haar eerste treetjies in die lewe begin neem. Maar wat begin gebeur as boetie of sissie dit te goed begin doen? As boetie of sissie begin loop en praat, dan sê mama of papa mos al te gou, hey, bly stil, of hey, sit stil. So hierdie nuwe lewensfase bring soms ook uitdagings. Ja, ons moedig ons kinders aan om te ontdek, want ons raak bekommerd as sissie by ons aankom en sy vra vir ons, maar hoekom wil Nemo nie in die toilet afspoel nie? Dan weet ons, nou gaan dinge hopeloos te ver, dan moet ons bietjie halt roep. Ja, kinders gaan deur groeifases. Hulle toets nuwe dinge, probeer ander dinge in hulle lewe. En so gaan ons almal ook deur fases. Fases wat oor ons pad kom, goeie dinge wat met ons gebeur, slegte dinge wat gebeur, dinge waaruit ons kan leer, dinge waardeur ons ook groei as mense. Ja, die een oomblik voel ons dalk nog jonk en sterk, en dan later dan kom die fases soos wat van ons ouer mense ook sê, die pille en die brille fase. Ja, ons almal ken dit. Ja, ons weet
En hierdie lewe kan baie dinge verander. En daar is twee dinge wat altyd dieselfde tog sal bly. Maak nie saak wat verander in jou lewe nie. Die een ding wat altyd dieselfde en konstant sal bly, is dat ek en jy mense gaan nodig hê. Dit is belangrik dat ons dit moet besef. Ons het ander nodig. Maar dan, die heel belangrikste, in hierdie lewe gaan ons altyd vir God nodig hê. Dit is twee konstantes in 'n veranderende lewe, verskillende lewensfases waarin ons beweeg. Ons gaan altyd mense nodig hê, en ons gaan altyd vir God nodig hê. Nou in die Bybel is daar baie plekke waar daar gewys word op die belangrike rol ook van ouers en kinders, spesifiek hoe kinders ouers benodig. Ja, kinders het ouers nodig vir hulle versorging, dit is die een belangrike aspek daarvan, maar kinders het ook vooral ouers nodig om hulle van die Here te leer, om hulle vir die Here groot te maak, om hulle te wys daarop hoe nodig hulle ook die Here het. En iets daarvan het ons vanmorgen ook gesien toe Marcie hierdie belofte gemaak het, dat sy vir Vrya Marie ook vir die Here ook so gaan groot maak. Nou ons lees dit op baie plekke ook in die Bybel. Ons het dit vanmorgen ook gelees, hierdie belangrike opdrag om jou kind vir die Here groot te maak. Ek vertoon dit vir julle weer ook op die skerm. Luister Israel, die Here is ons God. Hy is die enigste Here. Ja, daarom moet jy die Here jou God lief hê met hart en siel, met al jou krag. Ja, hierdie gebooie wat ek jou vandag gegee het, moet in jou gedagtes bly. Jy moet dit inskerp by jou kinders en met hulle daaroor praat as jy in die huis is. En as jy op pad is, as jy gaan slaap en as jy opstaan, jy moet dit as 'n herinneringsteken vasbind aan jou hande. En dit moet 'n merk op jou voorkop wees. Ja, skryf dit op jou deurkosyne en op jou stadspoorte. Nou die Jode het hierdie opdrag nogal baie letterlik opgeneem. Vooral hierdie woorde in vers 8 tot 9. Jy moet dit as 'n herinneringsteken vasbind aan jou hande en dit moet 'n merk op jou voorkop wees. Nou hulle die skema, dis wat hulle dit genoem het. Die gebooie van die Here op 'n klein boekrolletjie geskryf. Baie interessant. En dan het hulle dit in 'n tipe leersakkie geplaas en hoor mooi. Hulle het dit letterlik op hulle voorkoppe vasgemaak. Vasgemaak as 'n herinnering. Nou interessant, die orthodoxe Jode doen dit tot vandag toe nog. Daar is 'n foto ook daarvan op die skerm ook vir julle. Nou ons sou hierdie gedeelte ook figuurlik eintlik ook kon verklaar het, as ons dit nie so letterlik wil interpreteer soos hierdie orthodoxe Jode nie. As ons lees in vers 8, jy moet dit as 'n herinneringsteken vasbind aan jou hande en 'n merk op jou voorkop, dan kan ons sê dat ons gedagtes, dit wat ons doen, dit moet gerig wees op dit wat God van ons verwag. Ek dink dit is 'n baie mooi praktiese toepassing van hierdie opdrag wat die Here gegee het. Alles wat jy dink, wat jy sê en wat jy doen, moet gebaseer wees op God se opdrag, ook van die liefde. En dan daardie opdrag om dit te gaan skryf op jou deurkosyne en op die stadspoorte. Ek dink dit kan vir ons beteken dat ons die Here moet gaan sigbaar maak. Sigbaar maak in ons gemeente, in ons dorp, ons land, ons wêreld. Ek dink dit is wat die Here dalk hierdeur vir ons wil kom sê. Ja, dit is 'n praktiese toepassing daarvan om jou so te verbind ook aan die Here. Hierdie opdragte wat hy ook vir jou en vir my ook kom gee het. Nou waar leer ons die heel meeste van die Here? Ek dink ons leer baie in die kerk van die Here. Dit is 'n wonderlike voorreg om hier op 'n Sondag by mekaar te kan kom en iets van die Here te leer. Maar waar ons eintlik die heel meeste leer, dink ek, is in ons huise. Daar waar ons as man en vrou by mekaar is. Daar waar ons as pa en ma saam met ons kinders is, om hulle van die Here te leer. Ek dink dit is waar ons die heel meeste van die Here leer. Ek wil vir jou sê, jy kan vir jou kind in hierdie aarde 'n groot erfporsie gee. Jy kan vir hom 'n wonderlike klomp geld nalaat.
Maar die grootste erfporsie is om hom of haar aan die Here te verbind, aan die Here toe te vertrou en vir hom of haar te leer dat die Here, die almagtige God, die Heilige Gees in hom of haar woon en op hulle lewenspad saam ook met hulle is. Ja, waarin belê jy die heel meeste? Die materiële skat vir jou kind of hierdie geestelike skat? Was het nie vir my eie ma en pa se rol in my lewe nie, dan dink ek sou ek nie vandag 'n dominee gewees het nie. Ek dink ek sou dalk nie eens op die regte pad dalk beland het nie. So dankie aan hulle voorbeeld. Dit wat ek by hulle kon leer het, wat ek ook die Here leer ken het en besluit het om vir die Here ook te gaan leef. Ja, dit is belangrik dat ons moet besef dat ander mense ons dop. Hulle kyk na ons voorbeeld. Hulle leer die heel meeste daar uit. Dit wat ons doen en dit wat ons sê, net soos hierdie tekkie, dit het nie gehelp, ek vra hulle hoe om die veter vas te maak. Karika Marie moes gewys het en sy het hom so ordentlik vir my vasgemaak. Sy het vir my mooi gewys hoe om 'n veter vas te maak. Hulle moet dit sien. Sien in jou lewe dat jy vir die Here wil dien en vir hom wil leef. Ja, dit is so belangrik. Dat andere die Here in my en in jou lewe ook moet kan raak sien. Nou ek wil jou vanmôre so 'n bietjie die vraag vra. Hoe belangrik is die Here nog regtig in jou lewe? Hoeveel tyd maak jy werklik vir hom? Ja, wees so 'n bietjie eerlik met jouself. Wat is die dinge wat jy in jou besige lewe die meeste afskeep? Wat jaag ons gewoonlik die meeste af? Kom ek bieg. As ek hastig is, is ek ook soms geneig om my eie stilte tyd af te jaag. En wat doen ek? Ek beloof myself, ek gaan later meer tyd maak om by die Here uit te kom. En wat gebeur 9 uit 10 keer? Ons doen dit nie. Ons begin ons dag verkeerd. Ons prioriteit het nie reg begin nie. Ons het nie die Here daar die nommer 1 prioriteit in ons lewe gegee nie. En wat interessant is, ek ervaar het so, ek weet nie, dalk jy ook, as ek nie my dag met die Here begin het nie, het dit die geneigtheid dat dinge nog meer deur mekaar vir my gaan loop. En daarom is dit so belangrik, dat ons doelbewus moet stil raak. Stil raak om by die Here uit te kom. Om vir hom te wys dat hy waarlik ons nommer 1 prioriteit in hierdie lewe is. Ja, want ons is sy nommer 1 prioriteit. Die al so daaroor nagedink. Jy is God se nommer 1 prioriteit. Maar hoeveel keer is hy jou nommer 1 prioriteit? Ek en jy verwag dat hy vir ons moet uitkoms bring, as ons bid dat hy ons gebede moet antwoord, maar is hy regtig so belangrik vir my en vir jou? Dit is 'n belangrike lesie wat ons kan leer by die Jode van môre. Hulle wat hierdie belangrike liefdesgebod dat hulle lief is vir God, op hulle voorkoppe altyd by hulle gedra het, op hulle hande gehad het, in ander woorde, as hulle gedagtes begin dink het, het dit hulle gefokus op God. As hulle iets gedoen het, het dit hulle herinner aan God. Dit is so belangrik, dat ons gedagtes en ons dade, ons optrede op die Here in hierdie lewe ook moet gaan rig. Nou ek weet, dit klink so half of ek vanmôre net met die ouers ook gepraat het en die belangrike rol wat julle het in julle kinders se lewe om hulle van die Here te gaan leer en hulle vir die Here ook te gaan groot maak. Maar ek dink is ook 'n belangrike les vir ons almal. Ons medemens sien of ons werklik vir die Here leef. Of ons harte regtig naby aan hom is. Ja, ek weet ons is nie engele nie. Ons is ook mense vol foute en tekortkominge. Maar hoe sê die woord uit die goeie mens se hart kom die oorvloed goeie dinge na vore. Ja, meet jouself aan die dinge wat jy sê en doen. Om te bepaal hoe naby of hoe ver jou hart dalk van die Here is. En verbind jou opnuut ook weer aan hom. Ja, die Here ken ons. Ons het vanmôre met die foto om daai mooi teksgedeelte gelees wat hy ons so uniek gevorm het. Ja, die Here weet waartoe jy gaan. Wat die uitdagings is wat jy ervaar.
Het is belangrijk dat het jou moet raak sien. Dat hy werkelijk nabij aan jou, jou gedagtes, jou handen en jou optrede ook moet wees. Ja, my gebed en vir jou en ons als gemeente is dat as ander na my en jou kyk, dat hulle iets van God en sy liefde in ons leven sal raak sien. Kom ons bid soos saam. Heilige Gees, ek kom bid vanmôre dat u so besit sal kom neem van al ons gedagtes en ook ons hande. Heere, kom en wys deur die Gees vir ons waar elkeen van ons nog tekort skiet. Heere, help ons om so te lewe dat ander ook sal raak sien, dat ons waarlik u kind is en in hierdie wêreld vir u wil lewe en vir u wil dien. Heere, kom en wees ons nommer 1 prioriteit. Heere, want ons weet, ons elkeen is u eerste prioriteit. Dankie Heere, vir u goedheid. Heere, dankie vir u sorg deur moeilike tye. Dankie dat ons elkeen kan terugkyk op ons lewenspad en waarskynlik ook kan dink aan kere Heere wat u vir elkeen van ons gered het en gedra het en dalk ook so die uitkoms in ons lewe ook gebring het. Heere, laat dit ons ook die geloof gee om steeds op u te vertrou en die uitdagings wat ons dalk vandag ook in ons lewens mag ervaar. Die Heilige Gees, ek weet dalk plaas jy juist nou op iemand se hart om dalk iets vir u te gaan doen, dalk iets te gaan regmaak. Ek bid ook Heilige Gees dat u daardie persoon ook sal lei om dit te gaan doen. Here, om in hierdie wêreld 'n verskil te gaan maak. 'N wêreld wat twyfel oor Christendom, wat twyfel of u bestaan. Here, laat ons so gaan lewe en die mense daar buite nie meer hoef te twyfel, dat hulle weet u bestaan, dat hulle u deur ons lewens sal raak sien, hoe ons u dien en vir u lewe. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons kollekte gaan vanmôre ook so weer by die deure ook opgeneem word. En dan wil ek hê dat ons vanmôre met 'n baie besondere lied gaan afsluit. Ek wil hê julle moet onthou hoe ek vanmôre geillustreer het hoe geloof is. Geloof is soos veters vasmaak. Mense moet dit sien. En ek wil jou uitdaag. Gaan stel jouself hierdie week doelbewus daarop in. Met jou gedagtes, met jou woorde wat jy sê, met jou hande, die dinge wat jy doen. Stel jy daarop in, dat jou gedagtes en jou hande werk, die Here se goedkeuring dra, en dat jy eerder 'n bouer in hierdie wêreld is, in hierdie stikkende wêreld, sodat andere iets van God in en deur jou lewe ook kan raak sien. Ek wil hê dat ons staande gaan afsluit met lied 199. Ons gaan saam sing vers 1 tot vers 3. En as ons dit sing, kom ons maak dit so in ons hart, ons nommer 1 prioriteit, om vir die Here te gaan leef en te gaan werk. Kom ons sing saam lied 199 vers 1 tot 3.
vang nou die seën van die Here en gaan leef uit sy vrede. Mag die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees wees met elkeen van julle van nou tot in alle ewigheid. Amen.